Liewe vriende in Christus, wat 'n voorreg om vandag weer saam met jou rondom die lewende woord van God tyd deur te bring. Ons tema vandag uit Jakobus 1 gaan oor swaar kry tye. Ons is nou oor 100 dae in hierdie grendeltyd en daar's soveel mense wat openlik net getuig dat hulle so moeg is vir 'n klomp van die inperkings wat hulle lewens kom beïnvloed het. Daar's baie van ons wat regtig net die behoefte het om weer by mense te kan kuier. Ander van ons soek ruimte, ons wil bietjie wegbreek uit ons huise uit. Ander se lewens is finansieel regtig in skerwe. Ander is emosioneel op 'n baie slegte plek en so kan ons aangaan. Ek hoor selfs mense wat sê dat hierdie is die ergste ding wat mense nog kon getref het. Ek wonder as ek vir jou die volgende foto's wys wat in jou gedagtes gaan gebeur. Hierdie foto is 102 jaar gelede geneem. En dit is die Amerikaanse polisie, hierdie spesifiek in Seattle. Maskers was volop gewees. Nog 'n foto wat 102 jaar gelede geneem is, is hierdie groot hospitaal. Hierdie is in Kamp Funston in Amerika, waar die siek soldate lê wat weens 'n pandemie siek is. As mens nou dink 102 jaar het eintlik net gelyk soos vandag of dalk erger, besef mens, 'n mens kan dalk in hierdie tyd gaan sit en dink dat hierdie inperking tog dalk ook wel 'n tyd kan wees van singewing, nie net van swaar kry nie. Dit bring ons by vandag se teks, dis Jakobus 1 en ons gaan dit so vers met mekaar deel. Vers 2 sê: "My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom." Eerstens kan ons klem lê op die allerlei, klomp verskillende soorte swaar kry wat 'n mens kan hê. En ek gedink, miskien kan 'n mens sommer net gaan dink 'n bietjie oor ons eie geskiedenis. As mens dalk in die jaar, sê maar 1900 gebore is, beteken dit dat jy gebore is terwyl die Anglo-Boereoorlog nog aan die gang was. Dit beteken dat jy in baie moeilike omstandighede groot geword het, jou ouers in ontwrigtende situasie was, waarskynlik van jou ouers oorlede is dalk albei, dat die eiendomme wat jy gehad het verwoes is, omtrent niemand geld het om jy aan te gaan nie. Wat 'n moeilike omstandighede om jou kinderjare te begin. As mens dan net 'n bietjie verder dink, as jy dalk so by 14 jaar oud is en in graad 9 is, jy's nou net in die hoërskool, dan is die Eerste Wêreldoorlog aan die gebeur. En as mens dink wat die implikasies was, die aantal sterftes in daardie oorlog was 10 miljoen gewees. Daar's 8 miljoen vermiste persone aangeteken wat niemand ooit gevind het, wat familie nie weet waar hulle is of wat van hulle geword het nie. Dit beteken in hierdie amper 5 jaar tydperk is daar 18 miljoen mense wat nie meer op hierdie aarde saam met hulle medegelowiges of geliefdes was nie. Dit is 'n verskriklike ding om dit as 'n hoërskoolkind te moes deurgaan. As mens dalk dink net wanneer jy jou matriek eindeksamen sou skryf hier op 18, hier in September maand, dan breek die Spaanse griep in Suid-Afrika uit. En hierdie Spaanse griep wat maar min of meer 3 jaar geduur het, het in die wêreld sê gepubliseerde bronne 50 miljoen mense laat sterf. En as mens dink net in Suid-Afrika het daar in 6 weke se tyd 300.000 mense gesterf. Dis die mees konservatiewe bepaling. Dit beteken 6% van ons bevolking het in 6 weke gesterf. En daarom noem hulle dit ook die swart Oktober maand. So hierdie skets kom uit die burger van 16 Oktober 1918 wat na die Spaanse griep se geweldige invloed op ons wil uitbeeld. As mens wil dit vergelyk met vandag, as daar 6% van ons bevolking vandag moes sterf, sou beteken dat ten minste 3.6 miljoen mense in 6 weke moes gesterf het. As mens probeer die vergelyking kry wat in daardie jare in ons land gebeur het alleen. Ons staan op hierdie stadium hier by 6300 sterftes in 100 dae se tyd. Dit beteken dat hierdie Spaanse griep 'n verskriklike impak op ons land en sy mense gehad het en dit dan sê maar as jy dan op 18 was en net jou matriek eindeksamen begin klaarmaak het van middel September tot Oktober 6% van die bevolking uitgewis. Dis verskillende soorte probleme wat 'n mens net sien oor jou pad kom. En dan as jy in 1900 gebore is voordat jy 50 is,
sal hy die Tweede Oorlog oorleef het. En in hierdie oorlog sterf 24 miljoen soldate en 49 landsburgers. 'N Totaal van 73 miljoen mense wat in hierdie feitelik 6 jaar gesterf het. As mens hierdie syfers begin deurdink, dan besef jy dit is verskriklike rampe. En 'n mens wonder vir jouself, hoe het God se koninkryk bly voortgaan deur? Hoe het die kerk bly oorleef? Hoe het gelowiges bly oorleef? Hoe tel mense se lewe op as omtrent alles plat geskiet is met bomme, as soveel families verwoes is, as oral armoede is, as oral siektes is? Hoe staan mens weer op? Hoe begin mens weer lewe? Hoe kry jy moed om in so afgebrekte samelewing weer te begin opstaan? Wel, vandag se teks wil juist oor swaarkry tye vir ons baie belangrike riglyne gee. En dit is wat ons in vers 2 gelees het. Die eerste riglyn wat ons daar kry, is 'n manier van hoe ons dink. Wat interessant is van hierdie vers is dat dit in die bevelsvorm geskryf is. Dit sê, as 'n gelowige wil weet hoe jy deur swaarkry tye kom, hoe mens sinvol daardeur werk, is die eerste belangrike ding hoe jy kyk na die lewe, 'n lewensingesteldheid, 'n lewensgesindheid wat jy het. En vers 2 sê dit duidelik, jy moet, God lê dit is op jou hart, hy vereis van jou dat jy bepaalde geloofs-oortuiging in jou hart sal hê. En dit klink dalk vreemd as mense dit sommer net so dadelik hoor. Jy begin net Jakobus lees en dan is hy sommer dadelik in jou gesig en sê jy moet uitermate bly wees wanneer jy deur moeilike tye gaan. En 'n mens dink dadelik, maar dis onsinnig om dit te kan sê. Maar wanneer mens mooi dink wat hy hierso sê is dat swaarkry tye het 'n bepaalde impak op 'n mens se lewe. En die eerste ding wat 'n mens moet doen in swaarkry tye is om te gaan toets wat is jou lewenshouding teenoor swaarkry tye. Dit het my laat dink aan 'n dag wat ek en Renai, my liewe vrou, gesit en koffie drink het. En ek was op daardie stadium maar al so 'n bietjie moedeloos en ek sê vir haar die volgende: ek weet nie hoekom hierdie selfde soort uitdagings aanhoudend oor my pad moet kom nie. Ek is al regtig bietjie moeg daarvoor. En binne 'n oomblik sê sy hierdie volgende woorde: maar dis seker omdat jy nog nie geleer het daaruit wat God jou wil leer nie. Daar duidelik is dadelik 'n speelse glimlag op my gesig gekom en ek het vrae gesê: nee, verkeerde antwoord. Bedoelende, dis nie eintlik wat ek nou wil hoor nie. Mense dalk eerder bietjie simpatie of net 'n oorwig gehad het, maar sy was heeltemal reg, sy het my dadelik teruggebring na die beginsel van 'n gelowige se lewe. Voordat 'n mens gaan sit en jouself bejammer en sak in as sit, is die eerste ding wat Jakobus sê ons moet doen is, vestig weer daardie eerste beginsel wat hier staan. Jy moet, ek en jy moet in ons lewens, in ons lewensgerigtheid, 'n bepaalde sekere vaste besluit hê. Ons moet hierdie oortuiging hê dat ek weet dat wanneer swaarkry tye kom, ek diep in my hart 'n vreugde in die Here kan hê. Hierdie is nie 'n partytjie lekker kry vreugde nie. Hier is baie dieper. Dit is wanneer ek as gelowige in hierdie swaarkry tyd gaan dink dat ek in 'n intieme liefdesverhouding met die Drie-enige God is. Dat ek weet dat God die Vader wat op die troon sit met sy hele hart my liefhet en vir my omgee en 'n bepaalde sin en doel in my lewe het. Ek weet dat Jesus Christus aan sy regterhand sit en elke oomblik onverpoosd vir my persoonlike voorbeding doen. En ek weet dat die Gees van God wat in my woon my verseël het as die eiendom van God en dat die Heilige Gees in my gees getuig dat ek sy kind is en dat ek daarom weet in hierdie intieme verbondsverhouding met die Drie-enige God is God met my besig om my te vorm. Daarom sal hierdie vreugde die vreugde wees wat deel is van die vrug van die Gees. Dis die Heilige Gees wat God se vreugde in my hart bring. Dis 'n diep innerlike blydskap wat uiteindelik uit dankbaarheid kom, 'n viering van die genade van God dat ek net weet ek is in hierdie koesterende verhouding van God met my, waar hy sinvol en doelgerig met my op pad is ergens heen. Daarom kan ek vreugde hê, uitermate vreugde, al gaan dit met my swaar. My fokus is dis nie my swaar kry my uitdagings nie. My fokus is op die groot werk van die Drie-enige God,
wat met mij op pad is. En dit is die eerste belangrijke ding wat hier van ons vereist wordt. Die vraag is, is dit hoe ek en jy gevestigde weet in ons denk het? Weet ek met oortuiging dat dit is hoe ek kyk na enige uitdaging wat door my pad kom? Of as ek meer gefokus op my eie gemak, word ek ongelukkig as dit ding vir my moeilik is? En wat is my gesindheid teenoor moeilike goed wat door my pad bly kom? Hier is die eerste belangrike stap na oorwinning, is hierdie gevestigde wete, dat ek hierdie oortuiging in my hart het, dat ek met Godse blydskap kan leef, ongeag hierdie uitdagings in my lewe. As ons dan nou na die tweede riglyn gaan kyk wat in vers 3 kom, hy sê, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. In hierdie tekst lê die klem dus op 'n vaste wete wat ons dus het. Dit beteken, ek het proefondervindelik kennis opgedoen in die pad wat ek met God gestap het. Kon ek al dikwels na 'n sekere moeilike tyd terugkyk en besef, maar God het my deur hierdie ding gelei, hy het my krag gegee en uiteindelik het dit vir my ten goede gekom, dat het vir my 'n bydra in my lewe gebring het en dat ek daarom hierdie ervaring het deur 'n lang geskiedenis wat ek met God stap, dat ek weet dat God met my heeltyd besig is. En hierdie wete is dat ek in die eerste plek in die geloof met God staan. Nou hierdie prent beeld uit 'n klein boom wat boop hierdie enorme rots staan. En dit is eintlik maar wat die kern van geloof is. Geloof is 'n geskenk van God. Dis nie iets wat ek produseer nie. Geloof gaan ook nie oor my vermoëns nie. Geloof gaan, as mens na hierdie beeld sou kyk, oor die boom wat sou besef nie wat sy krag en vermoëns is nie, maar hoe enorm hierdie rots is waarop sy stabiliteit gevestig is. Geloof gaan dus oor, as ek die boom sou wees, dat ek na God as my rots kyk en dat my fokus is op wie God is. Sy onkeerbare liefde vir my, sy deernis vir my, sy plan vir my, sy wysheid in my lewe, dat ek daarin vashou, dat ek weet wie hy is en dan wie ek in hom is. Geloof is dus om aan God vas te hou in elk opsig, of anders gesê, om met my hele gewig op God te steun, in hom te rus. En hoe ek deur my lewe al ervaar het, hoe ek God kon vertrou, en na die tyd, as ek sien hoe sinvol het deur my lewe gewerk het, ek net verdiep in hierdie geloof. Dis wat Jakobus in die tweede plek sê, jy het mos hierdie vaste kennis, wat jy al hoeveel keer in jou lewe ervaar het, dat God getrou bly, al sien jy nie die uitkomst nie. En vanuit hierdie kennis, weet jy mos, daar is 'n spesifieke proses in jou lewe. En hierdie proses is dat God toets die diepte van my vashou aan hom, my diepte van my rus, my vertroue in hom. As jy hierdie gouders het, sou dit beteken dat God wil toets hoeveel van hierdie gouders is daar, hoeveel onsuiverheid is nog in my lewe wat uit moet kom. En dis hoekom God die smeltkroes van die lewe, soos wat ons spreekwoord sê, gebruik om ons lewens te suiwer. Wanneer een mens hierdie gouders in hierdie pot gooi en hierdie hitte op hom kom, uiteindelik drijf alles wat oneg is, wat nie echte goud is nie, drijf bo en kan afgeskep word. En op die manier kom na vore dit wat in my lewe nog tekort skiet. Of dit is in my geloofsvertroue, of dit my toewyding in my heiligmakingsproses is, of dit bepaalde sondes is wat God moet uitwys, maar hierdie toets wat ek weet wat God aanlê, dis algemene kennis in my, dis 'n vaste wete in my dat God my geloof gaan bly suiwer en suiwer en suiwer. So die smeltkroes van my lewe is deel van my geloofslewe. En daarom uiteindelik, wanneer ons deur hierdie swaarkrytye gaan en God dit as die vuur gebruik om ons te suiwer en te suiwer totdat ons so volledig as moontlik suiwer goud is. Dit is die proses wat ek mos weet, dit werk so. En dat ek dus nie moet opstandig wees teenoor dit nie, maar dat ek het juist moet verwelkom, omdat God heiligend en reinend met my besig is. Ek dink aan daardie teks in Job 23 vers 10, waar Job so mooi sê, God ken my pad,
Wanneer God my toets, is ek suiwer soos goud. En wat 'n pragtige belydenis is dit, dat 'n gelowige daar sê, ek weet dus hoe dit werk. Ek het hierdie vaste kennis in my geloofslewe, dat my geloof voortdurend gereinig word, en dat my egte goud al meer na vore kom, en dat al meer van die onegte goud uitgewis moet word uit my lewe. Dit is 'n proses wat ek net glo. En die proses het 'n bepaalde nagevolg, en dit is dat ek kan bly groei in my uithou vermoë. Dit kweek volharding. Hierdie wete bring dus by my 'n diepe besef dat as ek fokus op die smeltkroes, dat God met al sy liefde gefokus is om die ergste suiwere heilige lewe in my te bring, dat ek soos Christus kan wees, dat ek daarin vreugde vind, dat dit die punt van my hart is, dat God my eerste en my belangrikste liefde is, dat God my prioriteit in my lewe is, dat die manier waarop ek God vertrou, die manier waarop ek my aan God toewy, dat dit die hartlike toewyding van my lewe is. Ja, hierdie punt wil dus sê, ek het hierdie vaste wete, ek het 'n ervaring, die kennis opgedoen, dat God 'n mens se geloof bly toets, en hierdie swaarkrytye is juist daardie smeltkroes. En ek weet net, ek is op pad om meer en meer hierdie suiwer goud in God se hand te word, en al meer sy beeld uit te straal, en ek al meer die sin van my lewe begin vervul. Die derde saak wat Jakobus ons hier deurkom uit vers 4 uit, en die volharding moet end uit volgehou word, sodat is die gevolg, julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. Nou hier sien ons weer 'n keer, soos in vers 2 ook, 'n bevelsvorm, ons moet met hierdie proses end uit volhou. Wel, die aangrypende is dat hierdie teks sê, God vra van ons 'n gewillige saamwerk met hom. Die bevelsvorm wat hier vir ons duidelik uitgespel word, sê inderdaad iets soos die volgende. As ons dan in die vorige vers geleer het, dat die smeltkroes, daardie voortdurende heiliging, help om die proses van volharding te laat groei. Ek raak dus, kan ons sê, al fikser, al standvastiger, al meer toegewyd in my vashou aan God, ongeag my lewensomstandighede en uitdagings. En hierdie vers sê dan, maar as dit dan so is, as die volharding en die toetsing dan meebring dat jy bly groei in die volharding, sê vers 4, as mens dit letterlik sou vertaal, nou toe dan, laat dan toe, dat hierdie volharding sy werk voltooi en dit tot volleinding bring in jou lewe. So die imperatief hier sê, maar God vereis van ons, dat ons sal inwillig, instem, sal wil meewerk. Daarom inderdaad my kom onderwerp aan die werk waarmee God my besig is, dat ek gewilliglik in die smeltkroes sal wees, omdat ek weet watter ontwikkeling dit in my bring. Want hierdie vers sê, dis inderdaad, die woord wat hier gebruik word, is dieselfde woord wat Jesus gebruik het aan die kruis, toe hy gesê dat hy sy roeping voltooi het, as hy sê, dit is volbring. Precies sê dit hier, jy moet saamwerk so dat die volhardingsproses uiteindelik sy volleinding kan bereik. Die einddoel wat God in my en jou lewe bestem het, wil uiteindelik hê moet waar word in ons. En hierdie manier is dat ons al suiwerder word, al heiliger word in ons lewens, en uiteindelik word ons dan so volwasse soos Christus. Dit is waarin God met ons op pad is. Dit beteken dus dat ek moet verstaan dat my lewe eintlik klomp noodsaaklike prosesse deurgaan, fases waardeur ek gaan. En die teëspoed en moeilikheid wat oor my pad kom, die hindernisse wat daar is, is alles fases waardeur ek bly groei en al meer dieper leer om te volhard, om uiteindelik by die volleinding te kom. En dan sê hier dieselfde vers, maar daar's 'n doel daarin. Die rede daarvoor, en dan beskryf hy dit met 3 terme. Die eerste een is, sê hy, dit is sodat ons so volwasse as moontlik kan word. Met ander woorde, soos in geestelike volwassenheid kan bereik. Hy gebruik ook weer die woord
vir volbring, en hy sê, met ander woorde, jylle word volledig afgeronde mense, so dis die tweede beskrywing, dat jy in elke aspek van jou al meer begin word wat God in gedagte het vir jou. En die derde woord is die negatief, as hy sê, met ander woorde, jylle gaan in niks tekort skiet nie, jylle gaan nie in hierdie wedloop verloor nie, jylle gaan nie dit wat God in gedagte gehad het nie bereik nie. Hierdie vers wil dus vir ons duidelik sê dat wanneer ek my aan God onderwerp, ek dus in hierdie proses is waar die Here met my uiteindelik uitkom, waar ek volwasse, afgerond, goed gevestig, al meer soos die beeld van Christus lyk. En daarom is hierdie kunswerk vir my so aangrypend, want dit wys iemand wat bly soek na God. En rondom hom is hierdie verskeidenheid van donkerkolle, wat die verskillende uitdagings vir my simboliseer, van teenstande en verskillende fases en verskillende swaarkryprosesse en situasies in ons lewens. Maar te midde van dit alles is daar een toewyding in ons lewens, en dit is dat ons soek om uiteindelik in daardie wit lig, daardie suiwer goud te lewe. En dit is 'n lewenslange groeiproses. En daarom is ek bereid om deur hierdie prosesse te gaan, sodat God kan bereik wat hy in gedagte het vir my. Die laaste riglyn wat Jakobus vir ons hier gee, is in vers 5 en 6. Hy sê, as een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. Maar 'n mens moet gelowig bid, en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is, en onbestendig is, en al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Die vierde riglyn gaan oor wysheid, en prakties beteken wysheid eintlik om die kennis te hê van wat God se wil is en God se riglyne, en om dan daardie kennis te gaan uitoefen in die daaglikse lewe. En wanneer ek hierdie kombinasie kan aan voldoen, het ek die wysheid van God gekry om te verstaan wat die hart van God in die praktyk van my lewe beteken, en dit is regtig wat wysheid is. Hierdie teks sê dus, ek moet heelhartig, met een hart, nie dubbelhartig of halfhartig nie, vir God vra. As ek dus in wysheid nie weet, wat is dit wat God eintlik met my lewe wil doen nie? As ek nie uitgepleis kan kry wat ek in 'n bepaalde teespoed of uitdagings nou moet doen nie, hoe moet ek dink, hoe moet ek my gesindheid, my emosies, watter geestelike waarheid moet ek hier leer, dan beteken dit, ek kan in my eie persoonlike wysheid en denke nie uitpleis wat in God se wil hê nie, en daarom moet ek vir hom vra. So hierdie is die derde imperatief wat ons in die vier riglyne kry. Die eerste een was dat ons moet 'n bepaalde oortuiging hê dat ek in vreugde kan lewe te midde van swaarkry en God se vreugde. En die tweede moed het ons nou net gesien in vers 4, en dit is dat ons moet saamwerk, ons moet gewillig meewerk, en hierdie ene sê ons moet bid, en dan sê vers 6, maar dit moet gelowig bid wees. Dit beteken dus dat as ek weet dat ek in hierdie intieme verhouding met die Drie-enige God is, en ek weet dat sy wysheid nie my wysheid is nie, omdat hy verhewe God is, dat ek dus soekend by God gaan soek. En hierdie vers sê, wanneer ek soekend, vertrouend op God gaan vra, gee hy oorvloediglik. Hy verwyte mens nie, hy gaan dit nie teen ons hou nie, hy gaan net eenvoudig sy hande oopmaak en ons seën met daardie wysheid. En hoeveel keer het ons dit aan ons lewe ervaar? Ek is seker, jy kan net soos ek gaan getuig van net 'n insig wat God jou gee in sake, selfs in praktiese sake elke dag, dat mens nie dink, ek sou nooit so daaroor kon gedink het nie. En as mens dink oor God se hele verlossingsplan, dit wys ons iets van die ondenkbare wysheid van hoe God my en jou persoonlike verlossing deur die Drie-enige God bewerk het. En dit is verstommend. Dit is ver bo ons denke, ons kan dit nie begryp nie. En God wil in al sy wysheid dit bly uitdeel in ons deur sy Gees wat in ons is. Maar dit vra hierdie afhanklike verhouding waar ons bly vra. Maar wanneer ons dan vra dat ons
innerlik vra. Die teks sê baie duidelik, as ons onbestendig is dat ons bly wik en weeg, dan is ons soos die golf van die see wat beheer word deur die wind. Ons waai heen en weer soos hierdie uitgebeeld word. Dit het geen sin nie, dit is onstabiel, dis onbestendig op die weeg. Daarom sê hierdie teks inderdaad in die Grieks, 'n mens kan nie twee geeste hê, jy kan nie dubbel denke hê, jy kan nie op twee bene wink nie of op twee gedagtes nie. So iemand is onbruikbaar in God se hande. En daarom is dit vir my duidelik dat ons dus in hierdie teks opgeroep word om 'n onbestendige, onstabiele, 'n twyfelende lewenstyl te laat vaar. En dat ons dus eerder omdraai en heelhartig op God fokus. Om dit saam te vat wat God vandag vir ons sê, in die eerste plek vra God van ons 'n doelbewuste lewensoortuiging, 'n keuse wat ek gemaak het wat my onwrikbaar is. En dit is dat ek weet dat die Drie-enige God in 'n diep liefdesverhouding met my werk en wanneer ek dus teestand kry, hy dit ten beste vir my gaan gebruik. Daarom kan ek met 'n diep innerlike Gods vreugde sê, Here, dankie dat ek hierdeur nie alleen gaan nie. Dankie dat dit nie bo my kragte sal wees nie. Dankie dat ek weet U mors nie met my nie. Dankie dat ek weet U is nie afsydig of dat U nie teenwoordig is nie. Ek weet U is met my op pad deur hierdie proses. Ek moet hierdie onwrikbare wete hê. Die tweede ding wat ons gesien het is dat ons in hierdie proses op God bly fokus. En dat ons 'n proefondervindelike kennis wat ons opgedoen het, dat God ons wil suiwer soos goud. Dat ek hierdie gevestigde kennis sal bly gebruik en weet maar, hierdie suiwering van goud is deel van my lewe. En ek weet die sin daarvan is dat dit my al suiwerder goud maak en my dus gaan verdiep in my volharding en my vashou aan God. Die derde saak was nog 'n opdrag wat ons gekry het, wat God gesê het, ek moet gewilliglik dan toelaat dat hierdie volhardingsproses kan voortgaan sodat ek by my einddoel 'n afgeronde volwasse mens kan wees. Ek moet nie bitter word nie, ek moet nie skop teen God se werk nie, ek moet nie afgunstig word nie, ek moet nie my vuis vir God wys nie, ek moet nie haastig wees nie, ek moet nie wegdwaal van God, ek moet hom nie betwyfel nie, maar ek moet heelhartig saamwerk omdat hy uiteindelik my gaan volmaak afrond, volwasse soos Christus. En hoe wonderlik is dit die laaste ene vir ons uitnooi, dat ons soos 'n kind hartlik God vertrou en vir hom vra om vir ons die wysheid te gee sodat ons kan uitpleis wat hy wil hê ons prakties moet doen wanneer ons ook in swaar tye is, sodat ek weet my fokus is op God, nie op my uitdagings rondom my nie. Geliefde, mag hierdie teks ons in hierdie 'n moeilike grendeltyd. Ek bedoel, voordat die grendeltyd gekom het, was die meeste van ons in ons lewensomstandig in hierdie land alreeds op moeilike plekke. Daardie moeilikheid is net erg verdiep deur hierdie situasie. Maar mag hierdie riglyne ons regtig net optel en ons op 'n nuwe plek sit met 'n nuwe perspektief en 'n nuwe toewyding aan God. Kom ons bid saam met mekaar. Drie-enige God, ons dankie vandag uit die diepte van ons hart vir U lewendmakende woord. Heilige Gees, dankie dat U hierdie woord laat opteken het wat ook spesifiek nou in hierdie dae in ons lewens opnuut vir ons kom rigting gee oor hoe ons hierdie moeilike uitdagings moet hanteer. Ons bid vir mekaar, vir elkeen van ons wat al moedeloos geword het, wat wil moed opgee, wat nie meer weet watter kant toe nie, maak nie saak op watter terrein van ons lewe, Here. Dankie dat ons in hierdie oggend net opnuut kan terugkom en sê, Here, dankie dat ek weer opnuut kan besef, U is die lewende God. Ek kom vanoggend heelhartig opnuut weer my hele gewig op U plaas, U vertrou met alles in my lewe. Ek kom vanoggend sê, Here, ek is gewillig om opnuut deur hierdie toetsing, hierdie suiwering te gaan, sodat ek hierdie helder goud vir U kan wees. Hoe begeer ons vanoggend, Here, om soos Job te kan getuig? Wanneer die toetse kom, kan ek sê ek is suiwer soos goud. Here, dis hoe ons wil wees en dankie dat ons lewens kan oopstel, dat U ons bly seën met U werk in ons
en dat ons sinvol kan bezig wees op die pad na ons volmaakte afronding, om soos U te wees. Tot eer van U naam bid ons dit, en tot opbou van die Koninkryk. Amen.